Ons lees die oordeenking vir 26 Februarie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Vanoggend se opskrif is masker en voorskoot. Spreuke 31 vers 26 sê: As sy praat, is dit met wysheid. As sy leiding gee, is dit met liefde. Gedurende die COVID-19 grendeltyd is ons soms oorval deur 'n gevoel van ingehoktheid. Ons het vasgekeer gevoel, benoud en uitsigloos. Ons lewe se voorspelbare ritmiese patroon is skielik versteur en ons bekende vertroude leefpatrone vernietig. Ons is van alle kante begrens en voorgesê wat ons mag en nie mag doen nie. Ons eie besluitneming is opgeskort. Binne hierdie beperkings moes ons leer om sinvol te leef en nuwe daaglikse leefpatrone te skep wat die lewe vir ons betekenisvol kon maak. In Bybelse tye was vroue ingeperktes. Hulle was begrens deur velerlei voorskrifte wat deur die gemeenskap op hulle afgedwing is. In baie opsigte was hulle nie veel meer as pionne nie. Hulle was gebruiksartikels. Daar is oor hulle lot besluit sonder dat hulle enige inspraak gehad het. Vroue is aan hulle mans gegee as deel van ruiltransaksies, soos Saul se dogter Merab, wat as Dawid se vrou geoormerk word. Sy was egter reeds aan iemand anders beloof. Daarom is Mikal aan Dawid gegee. Tog is daar oral in die Bybel verhale van vroue met dryfkrag en visie, wat hulle nie willoos by hulle omstandighede neergelê het nie. Sterk vroue soos Deborah en Esther, Rut en Abigail, wat opgestaan het vir die beginsels waaraan hulle geglo het en 'n daadwerklike verskil gemaak het. Ons omstandighede is nie 'n verskoning om willoos en daadloos deur die lewe te gaan nie. Elkeen van ons het 'n roeping, al is dit bloot om vir ander te bid, daar waar ons in ons klein ruimte ingeperk is. Here, ek wil die roeping wat U vir my het, uitleef. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat hier beskikbaar is.